vloekie kind. Ninaatjie. Vloek soos 'n matroos. Sy's geskors op 2. Jy dink seker ek is die swakste ma op aarde. Mense is nie regtig gemaak tot jou kind jou laat bloos het nie. Maar wat se vloekwoorde gebruik sy? Ek gaan dit nie herhaal nie, nie vir oom nie. It doesn't change the fact that she learned it from Connor. Our kids learn their behavior from us. Nina is nie 'n jeugmisdadiger nie. Nog nie, maar sy het duidelik die potensiaal. Ja, lag maar. Ons sal sien hoe ek jou troos na ons eerste tronkbesoek.